Hallo Mortjes. Mijn naam is Kitty Kous en vandaag wil ik met Jelle een spelletje spelen. Ik ga voor Jelle een geluid van een Zuid-Afrikaanse voeltjespel. Dan het Jelle 5 secondes. 1, 2, 3, 4, 5 om te raaien wat er een van die voeltjeprintjies bij die geluid past. Maar luister mooi, want partij van die geluiden is nogal moeilijk. Als jullie gereed, hier gaan ons! De eerste een is een makkelijke een. Die bosduif. Marcus, ken jullie een kiewit? Hierdie voël se naam is 'n kweelvoël. Piet my vrou is die naam van hierdie voël. Marcus, het julle geraai dis 'n visarend? Marcus, ken julle 'n hadida? Hierdie is die geluid van geelvinkies. Dit is hoe 'n nonnetjesuil maak. Hierdie is die geluid van 'n mossie. Marcus, het julle flamink geraai? Hoeveel het julle reg, Marcus? As julle die video geniet het, like en subscribe asseblief op ons kanaal. Tot volgende keer, Marcus. Bye bye.